die beleiding van my aan. Kom Jakob. Voor ek aan vroeg wanneer die apostel waar en die Here baie dankie sê vir die storie. Om die woord van die Here te kan bedien. Dat julle my vertrou om die woord van die Here te bedien. En vandaag wil ek allemaal groet in die oorwinningsnaam van Koning Jesus. Die naam wat in ons lewens gestap het en 'n radikale verandering gemaak het. Die naam wat alles nuut kom maak het in jou lewe. Die donkerheid in jou lewe, die stap die lig in. Halleluja. Jesus. En vandaag, voor ik je woord gaan bedien, wil ik hier die lied van u zing en ik wil even voor jezelf zingen, wat die Here voor u kon doen. Maar dat is niet die Here wat het voor u kon doen. Dat is niet een mens wat je kan veranderen. Dat is niet die Here. Ons gaan niet aan staan, ons gaan lieve mens. Lieve mens. Lieve mens, lieve mens, alles in die koko. Lieve mens, alles in die koko. Alle jonge willen weten waar, alles in die koko. Alle jonge willen weten waar, alles in die koko. Mens kan veranderen naar een lieve mens. Uit onszelf kan je veranderen, ja, maar dat is wat korte duurt, hij veranderen. Maar je komt bij die deur en dan ga je zomaar bij die achterdeur uit. Dan vraag die mensen, als je jezelf verandert, maar het zijn jou veranderen. En ons is nog steeds bij vrijdag. En ik wil voor jullie vanavond zeggen, mijn boodschap en de titel, Jesus maakt alles niet. Als ons kijkt aan die begin, toen die mens gezondigd had, en die Here, toen die mens ontdekte dat hij is naakt, heeft die Here het dier geofferd, zodat hij die vel kon gebruiken, zodat hij die mens kan kleden. Zodat was een offer gemaakt, zodat die mens een lieve kleed kan krijgen. Je moet samen met mij stappen, want dat is een story wat ik vertel.
En ons sien, toe Jesus kom, het baie mense vir Jesus altyd, maar Moses het so gesê. Moses sê so, die wet sê so. Maar hulle weet nie, wie het opgedaag. Die man wat alles gaan verander. Die sien, die duivel, toe die mens laat sondig, het God geweet, ek moet iets niets doen. Ek kan nie meer laat die mens aangaan soos hy aangaan. En die tyd het die Here besef, maar hy moet die mens uitjaag van maar Noach het genade gevind in die Here se oë. Want die Here het geweet, sou hy die mens uitwis op so 'n manier, dan het die duivel gewen. Want hy het die mens gekry in die tuin van Eden, in die paradys het hy die mens laat sondig. En hier, met Jesus se geboorte, ons almal weet ons hoe is nou nie julle in dit stop, is die mense daar buite. As ek 'n nuwe tekkie aan het, en hy ou my skoot op, dan wil hy ook vir my 'n nuwe tekkie. So die duivel het geweet wat die Here beplan vir die mens. So ek ga jou kop hê, dan wil ek jou doodmaak. Hy stuur vir Herodes om vir Jesus dood te maak by geboorte. Die een wat jou kom moet verander, wil hy al doodmaak voor hy tot by jou kan kom. Voordat die change kan bring in jou lewe, wil hy doodmaak voor die change begin. En dat is, Moses het so gesê, ek kan so 'n bietjie rond, maar jy moet saam met my staan. Moses het dit gesê, Moses het dit gesê. En daar is op het stadium wat hulle, maar wat sê u, Jesus? Wat sê u? Man, het hulle geweet, dat is die man, wat aan jou aardse deur gaan klop. En as jy opmaak, kom hy binnen, dan maak hy 'n verandering. Hy kom maak jou binneste nuut. En die wêreld daar buite, as ons tot bekering kom, die eerste ding wat hulle kyk jou transformasie buite. Maar die Here maak jou eers van binne af nuut, sodat jy kan skaal buite toe hou. Die Here verander jou gelaatskleur eers nie. Hy wil eers sy plek inneem om jou te suig in sy perfeksie. Hy wil jou suig en dan kan die wêreld na jou kyk en vra wat se glans is die. Want dit kom van binne, uit jou binnekant is nuut gemaak, voor hy buite verandering doen. En met die kar wat ons het, en dit kom vandag by my, as jy 'n motor was, ons is geneig om eers die buitekant te was van die motor. Hy moet eers blink en dit wat ek gister gedoen het. Ek het letterlik my kar net buite gewas. Niks binne nie, want niemand sien daar. Niemand sien aan nie. Sy wil nie van binne verander nie, want niemand kan sien. Sy wil van die mense wys, sy is 'n nuwe mens, maar die Here binne is skoon. Hy mag niks verander nie binne nie. Dit is tyd dat ons as kerk toelaat dat die Here ons vernuwe van binne, sodat ons vir die wêreld 'n spieelbeeld kan wys. Dis 'n nuwe produk wat die Here gemaak het. En ek besef met die karwassery, en ek besef, jy was eers met die kar buite, nou moet jy met jou 5 voetjies aanklim, nou moet jy matte en die vensters is binne, en jy trap extra modder in en sy maak die werk jou dubbel. Maar eventually kom jy klaar gewas aan die kar binne, klaar, skoon en alles. En wat ek vandag besef, toe ek sit met die woord, dat wat die mense sien, die buitekant van die kar, het nie 'n reuk. Die mens sien vir jou, maar hy kan nie reuk, die salwe kan nie. Daar is 'n reuk in die buitekant.
Die reed van die Here in ons harte sit. Want die Bybel sê die Here klop. Nie aan die longe nie, of aan die brein nie. Hy klop nie aan die oë nie. Hy klop aan die hart. As jy deel ding aan sy moet laat jou hart ontstel word, die hoekom nie? Want dit is die huis van die Here daar. Dit is waar die verandering plaasvind is, wanneer die hart. Ons almal was ons al emotional. Kom dit nou, heilig kom dit nou. Waarvan kom die emosie? Van die hart. Ek gaan nie dink, ek het my vrou lief. Ek gaan weet ek het haar. Ek gaan nie dink, ek moet nie van apostel hou nie. Ek weet ek moet nie van apostel. So dit is 'n hartsaak. Ons moet toelaat dat die Here ons hart kan lief. Ons moet toelaat. Want ons kan nie oopmaak, die deur oopmaak. Want die Here sê kom binne maar kyk eers. Ons kyk nie daarom. Ek wil nie voluit verander nie. Ek wil nie voluit van nuwe woorde hê. Ek wil nog eers dat doen. Ek wil nog eers dat doen. Here, ek wil nog eers gaan. Want dit is nog nie uitgesoek nie. Dat Here, ek. Kom ons gee dit vir die Here. Jou hele hart sê die Bybel. Sê met jou hele hart kom. Jou hele hart. Ons kan nie halfpad nie. Ons gaan uitvat. En dan, toe ek dieper, my vrou dieper gister aan alles al lees, wat hulle sê ons, na 4 dae is het brille en pille. Maar ek besef dieper, die een kant kan nie mythes en die ander kant moet auto's sien. Want dan is het nie een mooi gebaar, dit is een mooi gezicht. So uit jou hart, jy kan nie toe jou water vloei. Daar kan net nie water vloei. Of jy die nie Here, of jy die nie vandaag. Ons kan nie so staan nie. Wees weer. Soos jy, 'n profeet gesê het of 'n apostel. Hy sê die kan nie soldaat sy nie klap. Sy dans. Hy sê hy dans jou harte boggel het. En Sondag kom sy in die kerk. Dan sit jou harte boggel. Dan werk die so nie. Nou as jy voel, jou hart is nog nie vernuwe deur Jesus. Maak jou saak weer weg. As jy voel, jou hart is nog nie volkome nie. Gee dit volkome oor aan die Here. Ons het 'n stigma wat sê, die Here verstaan. Die Here verstaan. Die Here verstaan, sê hulle. Maar die Bybel sê, as ek inkom, die Here klop, die Here vir ons niemand om die hart se deur oop te maak nie. Dan, as jy oopmaak, dan kom hy in jou hart. Jy moet jou hart se deur oopmaak, sodat hy kan inkom. Sodat hy alles kan verander. Sodat hy alles nuut kan maak. Jesus, halleluja. Sê gou vir die persoon langs u, ek is 'n nuwe mens. Halleluja. En ek besef vandag Jesus se dood het soveel krag in homself dat hy het nie ander keuse om jou te verander. Ek wil gewoon net hier presies recht is as ek om neergestap het. En as die Here jou vrygemaak, kan jy nie dieselfde wees. As jy jou hart se deur vir die Here oopgemaak het, kan jy nie dieselfde wees. As die Here aangeslaan het op jou lewe, jy kan nooit weer dieselfde wees nie. En
dan sê die mense, ek is 'n mens. Ek is 'n mens. Maar as die Here ingestap het, dan kom 'n verandering. As ons kyk na Jesus en Petrus se verhouding, Petrus het vir Jesus so vertrou dat toe hy uitvind dat Jesus wat op die see is, toe sê hy vir Jesus, sê vir my ek kom. So ek het jou vertrou met my hart, nie net met my oë nie. Want as jy iemand vertrou, en vertrou jy, sonder dat hy wil laat val. So jou vertrouwen kom hier uit die hart. En dis wat Petrus gedoen het. Sy hart was volkomen op die Here. Net soos sy oë voor hy gestink het, was volkomen op die Here. Sy fokus was reg. Halleluja. So as ons fokus op die nitty-gritties en probleme wat ons het, fokus met jou hart en sê vir die Here uit jou hart uit. Dat is 'n probleem vir ons. Here verander die ding, maar ek sukkel met die ding. Die Here kan niks doen as ons het ons sê nie. Net so, ek kan hammer op, hy klop, en jy maak self klop. En die duiwel dink op die kruis, met die katshouwe en goed, dat hy oorwin. Hy gaan oorwin. Want Jesus is mens, Jesus is moeg, en Jesus kry seer, en alles van ding. Maar wat hy nie in gedagte hou. Kyk, alles is ons net op die oog af. Sy kyk nie verder nie, sy kyk nie vanaf nie, sy kyk op die fysische oog. Lyk dat sy gaan nie beter verloop. Maar as sy die hart uitkyk, en sy kyk die prentjie agter die prentjie, dan sien sy, ag as so ver, ek gaan my deel. Ek gaan ook die oukie van, ek gaan nie deel. Want die oorwinning lê in ander kant. Halleluja! En toe Jesus uitskree dat ons volbring en blaas die asem uit. En alles is in rep en roer. En die voorhangsel van die kerk steur. As ons, ek weet nie van Elo, hoeveel het het al raak gelees oor in die Bybel. Maar die priesters het altyd die volkse offer gebring na die Here toe. Hulle het aan die volk kom bely. Nou in my volk, want dit is wat Jesus ook kom verander. Maar as die priester 'n letsel van sonde aan hom het, hy het 'n klok gedra met klokkies. Want hulle weet, as die man net gewees, dan sterf hulle nie ten woordigheid van die Here. Van jou hart moet skoon is as jy tot by die Here kom, as jy die offer bring. Hulle het gesterf, baie priesters het gesterf. Maar hier kom Jesus met sy kruisdood. Hy gee vir ons die reg te kontak en toegang tot God. Halleluja. Apostel hoef nie van my sondes te gaan bely. Apostel hoef nie van my prys vir die Here te gee nie. Jesus se dood het toegelaat dat ons access het tot dit. Hy het alles nie kom maak. Alles. En die duiwel het sy toe die asem uitblaas, toe die duiwel besef, nou het ek 'n fout gemaak. Nou was iets nie reg nie. Soos apostel ook gesê het, hy het gevra wie kom aan. Hy het gevra die mens wat daar aangekom het, was nie meer die mens Jesus. Hy het nou 'n verheerlikte liggaam gehad. So hy het autoriteit gehad om met die duiwel te kan doen net wat hy wil. Maar hy het net gedoen wat die Here hom beveel het om te doen. Jy gaan al net die sleutels wat jy aan hom behoort. Ons harte behoort aan die Here. Maar die duiwel het toegang tot ons harte, so hy het te hou vas op jou.
Maar Jesus se dood het gemaak dat jou vasgebreek moet word. Jesus maak alles nuut. En hy maak nie halfpad nuut nie. Hy sou dit met 'n volle outfit gaan. Hy verander jou hart van binne na buite toe. Ek kan nie my hart nie daarin julle wys my kaart. Maar as God in ons lewe instap, moet daar verandering kom. Ons kan nooit weer dieselfde wees as ons Jesus toelaat in ons hart. Onmoontlik. Dit is onmoontlik, Zina. Ek dink, as ek moes dieselfde gewees het toe die Here in my lewe gestap het, dan het ek seker vir Mammon gevat. Dan was Mammon my Here. Want sy kan nie twee Heres dien nie. Jou hart moet onverskrokke op God gerig wees. Laat die reuk wat die Here transformeer in die binnekant, laat dit kan uitkom, laat die wêreld kan sien wat God ons doen. Halleluja! As ons 'n bietjie lelike maniere het, sê vir die Here, Here, ek het 'n bietjie lelike maniere, ek wil vir die Here, vir die wêreld wys wie U is. Verander my maniere. Here, ek lieg nog so 'n bietjie. Here, ek wil nie so lieg. Die Here kan dit verander. Die Here kan dit, Here, ek roep nog so 'n bietjie. Die Here kan dit verander. Laat die Here maak die hart se deur net waarheid op. Laat die Here met hom alles kan instap. Maar ek dink as die deur op jou hart se deur op geskryf is, ek dink die Here gaan aankom. Wanneer gaan nie die deur voorsit. As ons kyk na 'n skelm, soos Pastor Willem gewees het. Hy was so. As hy ingestap het by jou huis, dan as die huis nooit weer dieselfde nie, want dan is daar iets weg. Die gaten en die mure van die koperdraden, so, dat is wat de dief doet. Moenie laat daar niemand bij de huis is. En die bieren hou nie van mekaar, en die hebben dan stroop. En dat is wat die vijand doen. Als je die Here volkomen in ons harte toelaat, hy kom renoveer jou, hy stroop jou kaal, en dan kom hy gevoel van, ek is die waardige. Ek gaan maar by die huis sit. Ek gaan maar dat doen, en so raak ek weg uit die teenwoordigheid van die Here. En so wen die vijand. So wil vanavond vir julle sê en bemoedig. Kom, ons maak ons harte ten volle oop vir die Here. So as hy klop en hy klaai op aangehoorraai dat die enetjie wat sy nog het, gee dit. En as jy die gene gaan die duivel die mekaar maak, hy gaan het uitbuit. Hy gaan jou destrooi. En vanavond soek die Here nie perfecte mense. Want Jesus het nie gekom vir perfecte mense nie. Jesus het gekom vir die mense wat gebroken is van hart. Gebroken is van gees. Want dit is waar hy sy hand wil bewys in jou lewe, as by jou hart. Ons allemaal het, nee, ek kan nog nie sê ons allemaal het, meerderheid het al ons lewe emotional break-up gegaan, houding break-up. En jy voel letterlik, hoe krijg jy die seer die binne aan? Jy krijg jou hart, die seer. Dat is die hy is afgesê. Dat voel jy, en soos pas die lieder gesê dat hy kan ry. Hy ry. Dis daar my mees, het hy opgedraai. Hy kom gedraai. Want sy hart was seer. En dis wat die Here wil hê.
as ons hartseer is, om te draai na hom toe. En om te sê, Here, maar dit is seer. Ek voel so lekker oor die dat ek kom gee vir u. So verander het, man. Gee vir my weer joyful noise in my hart. En dis wat Jesus, dis wat vandag vir my beteken. As Jesus wat alles nie kom maak. Hy alles kom verander. Hy alles toe hy daar hang. Toe dank jy aan ons. Yes. En dan toe hy kastei word, toe sien hy. Maak hom moet daar staan. Ja. Toe hy lei, toe kan hy wil onder. Want hy het gesê, Vader, as die bitterbeker net verby kan gaan. Maar nog nie tans in my wil. Maar dan nie wil gesê. Yes, halleluja. Ek dink hy het so ver gegaan om net te besef, ek is mens. Ja. Met gevoelens. En toe die disciples hom los haar in die tuin van Getsemane, ek wonder hoe dit gevoel. Hoe het sy hart gevoel? Toe hy alleen gevangen geneem. Ai. Die mense wat weer uit sy hart en lief was, het verkeerd gevangen. Die mense wat weer, hulle het weer geloop. Ja. Sy het weer gestap met die pad. Maar hy staan nou alleen, die mense wat weer vir homself gegee het. Hulle los hom alleen, hoe het hy gevoel uit sy hart? As mens. En ek besef, hy draai hom na God toe, om net, kan ek die beker laat voorbij gaan, kan ek nie, as hy nie manier, sou ek gebeur, dan het niks niet geworden. Ai. Dan het die duivel, hy was triomferend in elke opsig en almal se lewens, van niks het niet geworden. Die Here het niks dan verander. Dan was het maar net nog iemand wat dood is. Nog iemand wat dood is. Aan sy kapasiteit as God. Staan hy en hy besef, as 'n wêreld wat nog aan kom, met biljoene mense op, Yes. wat ek moet red, Come on. deur my dood. Deur die bloed wat gaan vloei uit my heup, deur die bloed wat gaan vloei uit my hande uit, Yes, Lord. deur die bloed wat gaan vloei uit my voete uit, Ai. deur die bloed wat gaan vloei uit my rug uit, deur die bloed wat gaan vloei uit my hoof uit, Oh. deur die bloed wat gaan vloei uit my hele liggaam uit, kan ek nie omdraai nie. Die Here se hart het vir ons klop vir ons. Hy klop om ons te verander. Sy hart klop sodat ons harte kan verander. Sy hart klop sodat ons hom kan dien in gees en in waarheid. Wanneer hy dit doen, dan kom uit die hart uit om die Here te dien in gees en in waarheid. Dan gaan geen wyntjie aan elke storm wat ons is net so goed vir ons. Maar dis 'n wyntjie. Dan gaan geen wyntjie ons van die troon van God af kan skei nie. Dan gaan ons die heilige sê en dit van, ek kom my baadjie uittrek. Come on. Ek moet nie baadjie aan nie, maar die geloofige sê dit goed. Nou het die Here dan nie ons verander ons hart nie. Want is onmoontlik, apostel, toe apostel volkome die woordgawe gee, maak tot God, dat apostel weer 'n bakter gaan word. Dit was onmoontlik op Willem, was te Willem, dat jy weer 'n huis gaan inbreek. Dit was onmoontlik maak toe die Here in jou hart kom, dat jy weer gaan drink. Come on. Dit was onmoontlik klein, as die Here in jou hart kom om weer te gaan roep. Dit is onmoontlik as die Here instap, dat jy dieselfde wees. Ons kan nie soos Jesus wees, jy sal nie sê nie. Jy moet verander as die Here in jou hart is. Daar moet verandering kom.
gaan ek inkom. En dan gaan ons 'n maaltyd hou. Yes, Lord. Yes. 'n Maaltyd is voorberei deur Jesus homself. Yes. Ek dink nie, dit gaan sommer so 'n maaltyd wees as jy hart oopmaak. Die mense gaan sien wat se maaltyd die Here vir jou prepare. Die mense wat jou afgeskryf het, gaan sien wat se maaltyd die Here vir jou voorberei het. Die mense gaan met hulle oë sien. As ons ons hart oopmaak, en ons laat toe dat God saam met ons die maaltyd kom deel. En hy sê nie, jy moet dit voorberei nie. Hy bring sy eie kos. Sy hoef nie aan te gee om so spaar en sy hoef niks te gee nie, man. Sy moet net oopmaak. As al wat ons moet maak, is net om ons oop te stel vir die Here en sy Heilige Gees in ons hart. Sodat hy kan inkom. Sodat ons lekker kan lewe. Ja, feesmaal. Halleluja. En ek besef dat alle bloedare connect is met die hart. Hoe fyn soos die aard is, as hy connect met die hart. Maar hulle sê ons as 'n slaghaar, as ons jy die voel die meeste bloed. En die mense het so slim geraak om 'n hartoperasie te doen, om 'n oorplanting te doen. Om die weefsels van die hart weer weg. Maar hulle weet nie, die hart het kennis om dit te doen. Alles jou hart en wie. Al verander jou hart van liggaam. Ja. Die persoon moet die hart, moet hy oopmaak. Vir die Here. Ja. So al loop jy waar, of al sien wie vir jou waar, jou hart moet oop is vir die Here. Want as jou hart oop is, klein, dan kan jy sê maandag dans doen nie. Yes. Ek maak nou net 'n voorbeeld.